Vanoggend wil ek bietjie my roosboom vir julle wys. En dan laat dink dit my. As jy 'n roos sien, waaraan dink jy? Dit laat dink my aan 'n vrou. Dit laat dink my so sag, fluweel, liefde. Dis of dit net vir my uitstraal. Kyk hierdie roosboom. Ek kon nooit 'n roosboom laat groei nie, maar kyk vandag my roosboom. Hy's langer as ek. Hy's massive. Hier aan die onderkant is 'n gele. Nou, dit gaan nie oor waar jy geplant is nie. Dit gaan oor die versorging wat jy kry. Wat 'n versorging gee jy jouself? Staan jy elke oggend op met 'n negatiewe mindset en ek kan nie hierdie dag doen nie, is net nog 'n dag, môre is Maandag? Of sê jy dankie, Vader? Dankie, Vader, vir nog 'n geleentheid. Dankie, Vader, dat ek hierdie dag kan doen. Sê dankie. Wees dankbaar vandag. Vandag is ek dankbaar omdat ek die geleentheid gekry het om van die huis af te werk. Nie almal daar buite kry dit nie. En ek is die bevoorregte een wat dit actually gekry het, of althans gekoop het, my eie aanlyn besigheid gekoop het en hierdie geleentheid gekry het om dit actually te doen, om uit die skuld uit te kom. Dag vir dag, stap vir stap. As jy my nie ken nie, hi, ek is Jowina. Ek is hy plain Jane girl hier van Upington wat vir haar ma eenvoudig die beste lewe ooit gaan gee met hierdie geleentheid. Deur Vader se hand gee hy vir my wat ek nodig het deur hierdie geleentheid. Dis amazing. As jy reg is om jou lewe om te draai, pluk daai rosie. Comment vir my net rosie onder. Ek gaan jou wys hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin en ek gaan jou guide deur al die stappe. Lieflike dag.